Beskou die reaksie waar 'n organiese verbinding en gekonsentreerde natriumhidroksied sterk verhit word. X verteenwoordig die hoofproduk wat gevorm word. Watter een van die volgende is die korrekte IUPAC naam van verbinding X? Die korrekte antwoord is A, prop 11. Ons het hier te doen met dehydrohalogenering wat 'n eliminasiereaksie is. Ons begin met 'n haloalkaan, 2-bromopropaan. Dit reageer met 'n gekonsentreerde sterk basis, natriumhidroksied. Nou, hierdie basis word opgelos in etanol en nie in water nie. Dis belangrik. As ons water sou gebruik, gaan ons nie dehydrohalogenering hierso sien nie, maar eerder substitusie, en dan gaan ons produk 'n alkohol wees. Nog 'n reaksietoestand wat nodig is vir hierdie reaksie is hitte. Nou, watter produk vorm daar in hierdie geval? Dehydrohalogenering. Dehydro. Ons gaan 'n waterstofatoom verloor. Dehydrohalogenering. Halogenering. Ons gaan 'n halogeen verloor. In hierdie geval die broomatoom. En dan vorm daar 'n dubbelbinding. En dan kry ons prop 11. Nou, streng tegnies, volgens IUPAC reëls is dit nie nodig om hierdie molekuule prop 11 te noem nie, aangesien daar nie iets is soos prop 21 nie. Die 1 is dus eintlik oorbodig en gevolglik word daar volgens IUPAC reëls dikwels na hierdie molekuule verwys eerder as propeen. Maar op skoolvlak is hulle lief om prop 11 ook te aanvaar, so jy gaan nie gepenaliseer word daarvoor nie. Maar streng tegnies, as mens kyk na die amptelike reëls van IUPAC, propeen is die verkose naam om na hierdie molekuule te verwys. So let net op die twee byprodukte. Natrium, natrium. So die basis bepaal die metaal van die metaalhalied. As daai kaliumhidroksied was, dan was dit kaliumbromied. As dit lithiumhidroksied was, was dit lithiumbromied. En dan broom, wat die bromied daar is. En net so, as daai kloor was, was dit natriumchloried. As daardie fluor was, was dit natriumfluoried. En wat bly daar dan oor? Die waterstof word ook verwyder. Dit bind met die hidroksied van die natriumhidroksied en dit gee dan vir ons water. So ons twee produkte wat as byprodukte vorm, is natuurlik 'n metaalhalied en water.